Goeiemôre my mooi mense. Day 4 en ek glo dat julle sterk is en dat julle goed doen. Vandag se boodskap gaan 'n bietjie snaaks is. Want die rede hoekom ek so sê is dat baie kere wanneer ons aan onsself werk, dan wil ons vir almal vertel wat ons doen. Sy wil vir die ene sê nee, ek is besig om te draf. Sy wil vir daai ene sê nee, ek is nou besig om die boek en hy boek te lees. Sy wil met almal deel want sy is besig om goeie goed te doen. Maar min wetend dat sy eintlik die goed te doen om ander mense te beïndruk. Because wanneer sy dit vir jouself doen en sy hou dit tussen jou en die Here, dan is dit eintlik wanneer jy aan jouself werk. Wanneer jy regtig jouself wil verbeter. Because die vrugte wat jy sal dra van daai verbetering sal praat vir jou. Sy hoef nie vir iemand te sê dat sy draf nie, maar hulle sal sien sy is meer gesond. Sy hoef vir iemand te sê dat sy lees sekere boeke nie, maar jou wysheid en insig sal verbeter. So my mooi mense, kom ons hou op vir mense vertel wat ons doen. Ons laat liewerste die vrugte vir ons praat. Mooi bly, my mooi mense.